Môre. Dis Maandag die 29ste September en het jy al gewonder waarom sommige families vir geslagte lank God dien en ander nooit? Wel, die antwoord lê al in Genesis 4. Kom ons lees saam in vers 26. En ook vir Set is 'n seun gegee wat hy Enos genoem het. Toe het hulle die naam van die Here begin aanroep. Jong, dit klink eenvoudig, maar hierdie verse vertel die verhaal van twee totaal teenoorgestelde bloedlyne wat vandag nog bestaan. Nou, die Hebreëse woord vir aangeroep is kwara. Dit beteken om openlik uit te roep, te proklameer. Dit was nie 'n stille gebed nie, dit was openbare aanbidding. Van Adam af het twee bloedlyne ontstaan. Kain se geslag het stede gebou, kuns gemaak, beskawings geskep. Maar hulle het nooit God gesoek nie. Hulle name vertel die verhaal. Lamech beteken oorwinnaar. Ada beteken bestuur. Alles aards, humanisties, selfverhogend. Maar Sef se geslag, hulle het begin om die Here aan te roep. Hier kom die wonderlike. Elke naam in Seth se nageslagslyn wys profeties na Jesus. Adam beteken man, Seth aangestel, Enos menslik, Kenan smarte. Nou lees dit aan mekaar. 'n Man is aangestel wat menslik is met smarte, maar die geseënde God sal afkom om te leer en sy dood sal bring die nodige rus. Dit gaan oor die kruis, dit gaan oor Jesus. Die vraag is net, watter bloedlyn bou jy? Jou keuse vorm nie net jou lewe nie, maar jou kinders en kleinkinders se. Sal jou geslagslyn die Here se naam aanroep? Kom ons bid saam. Vader, ons staan vandag voor U bewus dat ons deel is van Adam se gevalle geslagslyn. Maar ek dank U dat U nooit opgegee het nie. Soos U vir Sef gegee het toe Kain weggedraai het, so het U vir ons Jesus gestuur. Sy bloed het my van elke vervloeking bevry. Sy kruis het ons in 'n nuwe bloedlyn ingebring, die bloedlyn van genade. Help ons, Here, om 'n erfenis te bou wat heilig is. Laat ons kinders die Here se naam aanroep soos Enos gedoen het. Maak ons 'n geslagslynbrekers, een wat die kringloop van sonde stop en 'n nuwe kringloop van seën begin. In die kragtige naam van Jesus wat sy bloed vir ons uitgestort het. Amen. Nou ja, verklaar saam met my vandag. Ek is deel van Christus se nuwe geslagslyn. Sy bloed het my bevry van elke familievervloeking. My geslag sal die Here se naam aanroep. En onthou, jy mag dalk die Bybel wees wat iemand vandag moet ontmoet. Die kruis was nie 'n fout nie. Dit was al die tyd die plan. Ek hoop jy het 'n geseënde Maandag.